Goeiemôre vriende. Ons is so op pad deur Johannes om uit te vind wat het is wat ons glo. Ons het gister bietjie uit Johannes 1 uit gelees. Ek hoop julle het onthou om die res van Johannes 1 te lees. Dis 'n kosbare teks. En vandag lees ons Johannes 2 en ek wil net vir julle bietjie vertel wat vir my uitgestaan het. Dit met julle deel. Johannes 2 is nie so lang hoofstuk nie. Maar daar is toch een kostbare deel. Jesus' eerste wonderwerk vind plaas in Johannes 2. Daar is een gedeelte wat vir my vandag uitstaan, wat ek graag met julle wil deel, en dit is specifiek dan nou Johannes 2 van vers 6 af. Daar het 6 klipkande gestaan vir water wat die Jode by hulle reiniging gebruik het. Elkeen het tussen 90 en 100 liter gehou. En dan lees ons later in die tekst dat nadat Jesus die water in wijn verander, dan proe hierdie wijn beter as die vorige wijn. Dit is vreemd, want by troue het hulle altyd die beste wijn eerste op die tafel gesit, sodat wanneer mense nie meer 'n verskil in die wijn kan proe nie, dan sit hulle die swakker wijn op. Om iets weg te steek van die swakker wijn teenoor die goeie wijn, maar toch was hierdie wijn so goed dat hulle het onmiddellik geproe het. Maar ek wil kom stilstaan by hierdie klipkanne, want dit is, daar is 'n kosbare boodskap vir ons in hierdie klipkanne. Sien, wanneer die 83 vertaling praat van die reiniging, dan gaan dit nie so seer oor fisiese reiniging, nie, dit gaan ook oor geestelike reiniging, oor ritueel reiniging, oor hulle rituele as godsdienstige Jode. En hoekom ons het weet, is omdat het spesifiek verwys na klipkanne, want klipkanne is gebruik vir reinigings, vir geestelike reinigings momente. Hoekom? Want volgens Moses se wet sê hy dat klipkanne nie onrein kan word nie, en daarom enige water wat in die klipkanne is, kan nie onrein word nie, en daarmee saam moet hulle gereinig word deur lewende waters. Nou, hoor gou mooi, twee temas wat uitkom in hierdie klipkanne wat water in wijn verander. Die een tema is die reiniging, die feit dat die lewende water ons kom reinig, is dit nie in Johannes wat Jesus gereeld sê, maar ek is die lewende water. Ek sal julle reinig. Ek sal julle skoon maak. Ek sal julle skoon was. Jesus doen dit. Is een tema. En die ander tema wat in hierdie een versie uitkom, is natuurlik die feit dat hy hierdie water, hierdie rein water, in wijn verander, wat hy later gebruik om sy bloed te verteenwoordig wanneer hy die nagmaal instel. So amper asof hierdie eerste wonderwerk klaar iets wil kom sê van Jesus se verlossingsdade. Dit staan vir my vandag uit, wat ek vandag hieruit leer, is dat ons opnuut moet fokus op Jesus Christus as die enigste reinigingspad. Die enigste een wat ons kan skoon was en die enigste een wat hierdie pad saam met ons kan stap van skoon word. Dat ons op hom sal vertrou daarvoor. Kom ons sluit die oë en dan praat ons met God, die een wat ons kom reinig. Hemelsvader, sê vir die dankie. Dankie dat ons uit die woord uit kan lees en dat ons so op 'n kosbare manier die woord kan hoor. Op 'n kosbare manier nie kan kyk na die teks. Dankie Here dat u soveel jare terug alreeds gekom het aarde toe met die doel om ons te kom reinig, om ons te kom skoon was. Ja, Here, ons besef dat die mens is van nature sondig.
Daarom vra ons, Here, dat U ook vir ons sal reinig, dat sal skoon was met U lewende water. Ja, Here, dat ons ook kan deel hê aan dit wat U aan die kruis gedoen het. Ja, Here, ons gee aan U die eer, die lof en die aanbidding in Jesus se naam. Amen.